Amen. Die Here se genade is groot oor ons. En baie welkom aan al ons kinderkerkkinders wat vandag ook hier is, van babetjies, peters en kleuters, ons junior kinderkerk en ons senior kinderkerk. Dit is lekker om vandag vir julle hier by ons te kan sien. En vir elkeen wat hier is om die erediens mee te maak, ons wil graag hierdie jaar op 'n groot hoogtepunt afsluit. Al klink dit vreemd so op die einde van November, maar dit is ons laaste groot Sondag vir hierdie jaar. So wat ons gaan maak is, ek gaan nou eers gou vir dat ons net 'n paar aankondigings hanteer en net gaan vinnig kyk, want daar's 'n paar wat nog gebeur. Julle sal sien dat in die vakansietyd staan dit stil nie, dit gaan nog aan en ons gaan net kortliks daarna kyk. As hy. Dis vandag die laaste tyd, ook in koninkrykstyd, as ons dink aan die kerkjaar, dan besef ons dat ons begin volgende Sondag met die nuwe kerkkalender. Gewoonlik is dit 1 Januarie tot 1 Desember, dis ons algemene kalender. Ons het finansiële kalenders wat tot einde Februarie loop en Maart weer begin, maar die kerkjaar begin volgende Sondag met Advent en Kerstyd. So dit is ons maak al klaar met 'n lang koninkrykstyd. As jy dit net kan in julle kop vasmaak. Dan geliefdes, ons deuroffers vandag gaan vir droogtehulp. Daar is regtig waar baie groot nood in ons land. Die synode het 'n projek van stapel gestuur, 30 gemeentes geïdentifiseer waarvan hulle vir elk so gemeente R100,000 wou gee. 25 kon al gehelp word. Daar is nog 5 gemeentes wat binne dorpe is in die droogtegebied wat gehelp moet word. So ons vertrou die Here vir R500,000, nie net in ons gemeente nie, maar in die kort tydperk voor die einde van die jaar om daardie gemeentes ook te kan help en ons deuroffers gaan 'n bydrae maak daarin. Dan geliefdes, wil ons julle uitnooi vanaand is belydenisaflegging geleentheid van ons 2019 Apollo groep. 35 jong mense wat toegerus is oor baie jare, is 'n groep wat al dwars deur gekom het van voorskool af, van die babas, die peters en kleuters en vanaand lê hulle beleid van geloof af en as julle kan wil kom woon dit by om vir hulle te bid en te ondersteun op hulle lewenspad. Dan vanaand om 6uur, wil jy dit reg so? 6uur vanaand by Klaradyn is daar 'n kerssangdiens wat gehou word. Dominee Willie is in beheer daarvan saam met die koor wat gaan sing en heerlike kersliedere. So as julle al in die gees wil kom en julle wil soontoe gaan, is julle baie welkom. Dan vanaf volgende Sondag af, omdat ons dan weer in 'n vakansieritme in beweeg, is daar net een erediens die oggend om 8:30. Dra vir die boodskap deur. Ek sal dit baie mooi in die tweede diens ook vir hulle sê. Daar gaan nie 'n tweede diens wees totdat ons weer middel Januarie gaan afskop nie. So dit is 'n so langer as 6 tydperk net met een oggenddiens. Dan eerskomende Dinsdag, as jy 'n vrou is of 'n jonge dame, kom luister gerus na die getuienis van 'n vroutjie wat 2 kindertjies aan die dood afgestaan het en vroeër die jaar deur haar geseën met 'n nuwe babatjie en sy kom vertel van haar hartseer, haar diep seer, haar trauma en hoe die Here haar deur dit alles gedra en gelei het. Vir seniors 70 en op is daar 'n gratis ete eerskomende Saterdag. Daar is plek vir 50, so daar is nog 'n paar plekke beskikbaar, so as jy jouself wil inskryf of al jy weet van iemand wat in nood is, in krisis, wat dalk nie so 'n voorreg het op 'n gereelde basis nie, skryf daardie persoon in, kontak asseblief die kerkkantoor. En dan wil ons julle graag uitnooi, vanaand Kersfees daar by Klaradyn vir die seniors. Volgende Sondag aand het ons kerkproduksie met die naam Ligvoets. Ons wil saam met die Here dans deur die lewe, because he's the Lord of the dance. Dis hy wat die pas aangee en ons wil graag met hom op weg wees. Daar's hard geoefen en ons glo en vertrou dat volgende Sondag aand 'n baie spesiale kersproduksie sal wees. So kom sing saam van 7uur af en kom beleef die Here deur sy menswording, sy lyding, sy swaar kry, maar ook sy verheerliking vir ons ook wys hoe om te lewe. En dan geliefdes, in jou eie gebede kan jy ook bid vir die droogte getuigde gebiede en dan daarmee saam ook vir ons jong mense wat vanaand belydenis aflê. So ek gaan net vir ons lei 'n kort gebed wat hier 2 sake betref. Kom ons bid gou saam. Here, ons verstaan eintlik nie regtig waar van die droogte. Ja, ons tuine raak 'n bietjie droog, ons gras vrek en ons plante
maak dit nie regtig nie. Maar daar's mense wat hulle meubels verkoop, wat hulle diere moet wegmaak, wat eintlik niks meer oor het nie. Wat wonder en raai waar ons volgende klein maaltydjie vandaan gaan kom. Here, ons kom staan voor U as volk, maar ook as hierdie geloofsgemeenskap, en ons kom tree in vir hulle wat tot by daardie punt beweeg het van baie groot swaar kry, vir al die verliese wat gelei is. En ons glo, Here, dat ons offers by die deure en ons oop harte en hande op ander maniere ook 'n verskil in daardie mense lewens sal maak. Ons kom sit hulle voor U neer, wees vir hulle God van genade en gee vir hulle krag vir elke dag en voorsien vir hulle vir elke dag wat hulle nodig het. Here, ons bid ook in besonder vir 35 jong mense wat vanaand belydenis van geloof gaan aflê. Mag hulle ja vir U, 'n werklik ware ja wees om te sê, ek gaan lewe as jong mens vir U. Here, kom en kom seën vanaand se byeenkoms ook. Ons bid dit in U naam, Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Goed. Ek gaan nou vir Adam, where is you? Daar. Hy het al mooi Afrikaans geleer, ek het ons gesê, my Engels is baie keer kort. Oh, it's your moment. Goeiemôre geliefdes. Gaan met julle volgende. Ek het die moeilikste Ek het die moeilikste werk in die wêreld wat ek bevolking moet doen. Ek moet dankie sê vir Almarie. Kan ek vir Tannie Almarie vra om net by my te kom staan asseblief? Tannie Almarie, ja? Tannie Almarie. Ek dink doen nie aankom het gevra dat ek het doen so dat sy nie met hom kwaad kan wees nie. Sy kan maar met my kwaad wees, is okay. Ek wil gou ietsie vir julle sê voor ek dankie sê. Toe ek by die kerk aankom het Almarie een ding vir my gesê. Moet net nie by die kinderkerk kom jou neus insit nie. Jy bly by die tieners, jy bly by identity, jy kom nie kinderkerk toe nie, dis dit. Ek is baie bly om te hoor dat Tannie Almarie sy hart 'n bietjie sagter geraak en dat sy my nou toelaat om by die kinderkerk volgende my neus te kom indruk en 'n bietjie daar rond. Ek weet daar's baie groot skoene wat ek moet volg. Kyk hierdie skoene. Sien julle die skoene wat Tannie Almarie hierso agterlaat? Dis baie groot skoene. En ek moet sê dit is baie 'n daunting task om daarna te kyk en te dink. Ons gaan volgende jaar, ek dink ek gaan baie bid. Baie. Maar ek wil net vir Tannie Almarie sê, hoe kan jy vir 13 jaar alles opsom en net dankie sê? Dit is onmoontlik. 13 jaar van amazing werk wat jy gedoen het. 13 jaar van trane huil, van spoeg en plak, van alles doen. En jy het regtig 'n amazing ministry begin. Jy het regtig die Here se woord gehoor. En jy het dit in so 'n amazing manier gedoen met die kyk net gou rond hoe lyk hier op ons kinderkerk. Dis bitter min Ek kom nogal rond 'n paar kerke en ek moet vir julle iets sê. Om hierdie veel kinders te sien in 'n kerk, dit regtig is iets anders. Dit regtig is iets regtig amazing te sien en dis te danke in deel wat Tannie Almarie gedoen het. Sy het 'n span opgevat en sy het met mense gestap vir 13 jaar. Ek weet sy raak nou kwaad met my as ek iets gooi, sy gaan 'n bietjie agtertoe stap. Sy is iemand wat nie hou van om voor te staan nie. Sy hou van agter die skerms rond te hardloop. Maar vandag is dit net 'n oomblik waar ons sê dankie. Vir 'n persoon wat gehoor het wat die Here gesê het en ietsie besonders gedoen het. Met 'n wat so lekker is. So ek het gevra dat elke een van die kinderkerke iemand opstuur met iemand klein om rondom jou te staan, want ons moet vir jou bid. Dis die beste manier om dankie te sê, met dankie gee aan die Here vir wat jy gedoen het. En waar's by mense wat gaan kom bid? Kom staan gou rondom Tannie Almarie. Sy gaan omval, sy gaan baie begin huil. So. En gemeente, ek wil vra dat julle asseblief julle hande uitsteek asseblief. Ons wil net vir Tannie Almarie bid en dankie sê.
Miskien ons het ook 'n unicorn saamgebring vir my. Papa God, ons sê dankie vir 13 amazing jaar. 13 jaar waar jy almal nie gebruik het om hierdie kinderkerk te groei. Waar sy leiers opgerig, sy het mense ingebring. Sy het so hard gewerk hier. Father God, it's so difficult to just say thank you for 13 amazing years. 13 blessed years, 13 years where your Spirit has flowed through this ministry, Father God. Lord, we thank you for Almarie, we thank you for all that she's done. It's not goodbye, it's a thank you. Father God, she is such an amazing person with amazing gifts, who you have used in a mighty way these last 13 years. And if you can use her to do this for 13 years, Father God, imagine what the next 13 years are going to look like. As she does something new, something even more challenging. We pray this in your wonderful name. Amen. Kan julle gou uit blok na agter vir my kry asseblief, waar daar langs jou sit. Ek hoop hy is nie gesquash nie. Ons almal weet Almarie hou nie van fancy goed nie, sy hou nie van baie geld nie, met goeie ding, ons nie baie geld om te gee nie. Maar ons het vir jou 'n blom gekoop. Ons hoor jou van proud wees. As jy blom, jy kan hom vat. Daar's eintlik 'n storie agter die blom. Want met elke blom wat jy in die grond sit, moet jy dit water, jy moet daarna kyk. Jy moet 'n paar goed afsny. En ek dink vir 13 jaar het jy so gewerk op hierdie kinderkerk, waar jy dit gewater het, jy het dit goed gesny, en alles aan die Here en die God. Dit is 'n clean white project, wat so pragtig gelyk. En jy het so 'n pragtige bediening vir ons. Ons sê net baie dankie. Goeiemôre gemeente, ek gaan nie baie praat nie, want ek dink hierdie arme klein mensies is al baie moeg gesit. Julle het my nou vanoggend bietjie uit my comfort zone, en dis 'n plek waar ek nie graag wil wees nie, maar Adam, dankie. Ek ontvang dit met die hart wat jy dit gegee het. Ek dink dit sal net reg wees om vanoggend te sê dat sonder die Here nou kan ek my ook eers help. Sonder die Here sou dit nie moontlik gewees het nie. Ek dink daar's min van julle wat 13 jaar terug hier was wat weet dat die agter 'n parkeerterrein was tussen die kerk en die huis. Die Peterkerk, die Kleuterkerk en die junior kinderkerk was nie hier nie. Ons was almal in die ou huis ingeprop soos sardientjies daar saam met Jackie in die braaikamer, was die hele junior kinderkerk. As ek so terugdink in 'n splitsekonde, dan kan ek net sê die Here het die onmoontlike vir ons moontlik gemaak. En daarom gaan al die eer vanoggend aan hom. En dan aan hierdie ongelooflike kinders. As dit nie is dat julle op 'n Sondagoggend en vir alle Pinkster vir mamma en pappa kerk toe sleep nie, want dis wat ek hoor. Dan gaan pappa en mamma nie in die kerk kom nie. So julle is net amazing. En weet julle wat een van die spesiaalste goed wat ek in my hart sal koester is ek nou Sondagoggend so hier agter buite rond beweeg het. Was daar baie keer 'n moment waar die volwassenes en ook die verskillende kinderbedienings gelyktydig besig was met praise and worship. En dit is net hoendervleis mooi. So dit sal ek altyd koester van julle klein mensies. Baie dankie daarvoor. Dan die spanleiers, op hierdie stadium is ons 95, ons was al gewoonlik so onder 100 of oor 100. Soos Adam gesê het, woorde vir dankie is daar nie. Ek dink die een ding wat vir my van julle uitstaan by kinderbediening is dat ek daar regtig gesien het, dit wat die Here vir ons leer in die woord, dat ons moet werk as die liggaam van Christus.
dit het ek by die kinderbediening gesien. Party ouens bied die les aan, party spoeg en plak, party doen die admin, party doen die koördinering, party neem 'n klein groepie en bou verhoudings. En elke ou is so gefokus op dit waarvoor die Here hom of haar geroep het en toegerus het. En dan gebeur daar net, ek kan nie anders om die woordjie magic te gebruik nie, want dit is dan wat gebeur in die span. So dit was vir my 'n ongelooflike reis, saam met hierdie jaarse en al die ander honderdes wat in die verlede by my verby is. Baie dankie daarvoor. Dan 'n kort dankie aan die kerkkantoor. Sonder die admin, die finansies en die ontvangsdae, die fotostate maak, Jackie met al die duisende e-mails, ek maak verlede week my e-posse leeg en min of meer die helfte van my e-posse is na Jackie toe. So, sonder julle kan dit nie, ek weet nie of Johanna hier is nie. Johanna en Janet vir die lokale, 1000 miljoen dankies. Elke ou dra 'n baie groot deeltjie by vir die radwerk. En dan vir jou, baie dankie vir jou ondersteuning, sonder dit sou ek dit nie kon gedoen het nie. En ek dink my grootste dankie is dat jy vir die kinders en die leiers net so lief is soos ek. Ons gaan aan na die volgende dankie toe. Mariette asseblief. Geliefdes, 'n jaar soos hierdie 2019 kan nie gebeur net met een persoon of twee persone wat ietsie doen nie. Hierdie gemeenskap is lankal nie meer 'n herderkindermodel waar 4 herders op hierdie stadium die hele gemeente kan lei. Ons is 'n liggaam van Christus, hom as hoof, en verder is daar mense wat saam groei en beweeg en daar is. En ons wil graag op hierdie stadium wil ons vir elkeen van julle wat aktief in bediening is of ergens betrokke was en gehelp het op hierdie moment dankie sê. Kan ek net by wyse van 'n handopsteek kry en dan hou jy hom sommer daar. Ons praat van kinderkerkleiers, ons praat van mentors, ons praat van bedieninge soos klank en data en musiek. En al die ander bedieninge, bestuursraadlede, bedieningsleiers, die totaalpakkie. Ergens as jy 'n bediening is of was hierdie jaar ergens gehelp het, kan ek net 'n aanduiding kry met 'n hand opsteek wie was so aktief in bediening gewees in hierdie jaar. Julle kom opsteek? Julle het gehelp. Ja, julle het gehelp. Julle is volunteers. Waar is hy? Kan ons kry dan En vir jy wat dalk sê, ek bring my kind en ek is hier en ek kom geniet in die erediens of waar ook al, ek glo jy sal bly bid vir bedieningsleiers. En as die Here vir jou ergens 'n bepaalde gawe gegee het en dan ook jou hande kan opsteek en sê hier is ek. Want hoe meer betrokke is, hoe makliker vaar hierdie vaardigheid wat die Here neergesit het, wat ons moet kerk, die gemeente moet oop deure, hy het ook So baie dankie aan elkeen wat aktief in bediening was. Mag die Here vir julle seën met 'n rustiger tyd wat nou voorlê. En ja, ons gaan nou die kinderbediening gaan ons weer vra om ons te vra. Hulle gaan nou partytjie hou en afskeid hou en eet en kuier. So ons wil nie langer weggaan daarvan nie. En ons gaan staan. En van die kinderbediening van julle wat ook woekergeld kan jy nou in die mandjies kom gooi terwyl julle gaan uitstap. So terwyl hulle uitstap, ons staan, dan sing ons tot lof van die Here, Psalm 100, juig al wat leef. Kom ons bly so staan, dan begin ek vir ons met Psalm 100 uit die Bybel uit kinders.co.za, bietjie eenvoudiger vertaling, en dan daarna gaan ons voort om ook die Here verder te loof. Ons gaan dit dan aankondig hoe ons die dankoffers gaan doen. Wees bly en juig oor die Here, julle almal.
Die hele wêreld moet hom kom aanbid. Erken dat hy God is. Hy is tog ons God, hy het ons gemaak. Ons is sy volk, sy skape, wat hy soos 'n herder oppas. Sing terwyl julle die tempel ingaan, want die Here is goed vir ons. Hy sal altyd goed sorg vir ons. Amen. Dit is die plekke inneem. Ons gaan nou oor om die Here te dank met ons offergawes. En jy sal nou weet dat ons op 'n stadium gaan kyk het, ons finansies het nie baie goed gelyk in die gemeente nie. En die Here het vir ons in 'n oomblik van stil word en gaan soek, hoe moet ons maak, vir ons 'n geleentheid gegee om 'n woekerprojek van stapel te stuur. Ons het begin deur vir die bestuursraad elkeen R10 te gee, met daardie R140 is so net onder die R10,000 ingewoeker. Daarna het ons vir die bedieningsleiers hulle R10 gegee en ek weet nie presies die syfer nie, maar hulle het ook dit bygevoeg. En 2 weke gelede het ons vir die elkeen R10 gegee, as jy nou nie hier was nie, maak nie saak nie, daar gaan geleentheid wees om ons offers te bring. En vanoggend wil ons hierdie offers terugbring. En in Malagi sê die Here, toets my of ek nie die sluise van die hemel gaan oopmaak nie, bring die volle 10de. So ons bring vanoggend ons offers en ons gaan dit so reël, die dienswerkers, julle kan so lank na vore kom, 'n plek om inneem. Ons gaan dit so reël, hier is plekke hier voor en daar agter om ons offers te bring. So as jy 'n probleem het dat dit moeilik stap en so voort, kan jy net 'n aanduiding gee, maar jy is genoegsame spasie. Die dienswerker sal vir jou wys waar jy moet opstaan en ons gaan sirkelroete stap sodat jy weer op jou eie paadjie kan gaan sit. So volg net die aanwysings wat hulle gee. Die mandjies wat daar is waar jy jou woekergeld plaas. Jy het 'n koevertjie gekry as jy dit so teruggebring het. As jy vanoggend nie jou woekergeld het nie, dalk vir 'n ander dag dit wil ingee, is daar ook die kollekte sakkies waar jy jou gewone dankoffer ook kan inplaas. Goed, so is dit duidelik. So wat ons gaan maak, die eerste ry sal daar begin instap, hier verbykom en weer instap in die tweede ry. So ons gaan die sirkelroete stap, die agterste helfte, julle gaan agterom stap, hierdie blok gaan hier weer stap, die syblok daar aan die ander kant en so ook met julle twee. En terwyl ons besig is om ons offers van dank aan die Here te bring, gaan ons sing Amazing Grace, My Chains Are Gone en genade onbeskryflik groot, want God se genade is groot oor hierdie geloofsgemeenskap. Ons glo ook oor elkeen van jou wat hier is vanoggend. So kom ons staan en dan, stop nie staan nie, julle gaan begin. Ons gaan saam sing en die dienswerkers sal vir julle laat deurloop terwyl die lied aan die gang is. Sing grace, how sweet the sound. Let's sing a wretch like me. I was full of thought, but now I'm found. Was blind, but now I see.
wat die mandjies kom vashou. En ons kan aangaan met die skryf. Here, ons bring ons offers vanoggend na U. Offers van lof, offers van dank. Here, as ons moet begin om te sê wat ons beleef ten spyte van, sal ons nie kan ophou om te getuig van 'n God wat goed en groot is nie. Wat begin het deur ons te maak
wat ons in Jesus Christus herskep het, en deur die Gees 'n nuwe lewe kom gee het, wat ons kom transformeer het, sodat ons nie meer is, soos wat ons in die sonde bly rond lê. Maar Here, ons hoor ook Malagi, hoe die Here hom praat, wat hy sê, julle beroof my. Here, vanoggend moet ons kop laat sak, en erken dat ons dalk in ons lewe, wat tot op hierdie punt geloop het, nie die volle offer aan U gebring het wat U toekom nie. Vergewe ons asseblief daarvoor. Maar Here, ons kom nou en ons kom toets U met hierdie offers. En ons kom sit dit voor U neer, Here. En ons glo en vertrou dat U ook ons harte sien, wat verander het, ons denke wat verander het, ons lewens wat radikaal verander is, sodat ons met ons offers en met ons lewe U sal dien en verheerlik. Seën elkeen wat gewoeker het, seën elkeen wat vanoggend 'n offer van dank en lof aan U bring. Mag julle ook in hierdie nuwe seisoen, Advent, Kerstyd, oorloop na die nuwe jaar toe, as individue, as huise seën. Seën ook asseblief hierdie geloofsgemeenskap. Ons staan vas op U waarheid, op U woord, op Jesus Christus self. U wil ons dien, U wil ons verheerlik, Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Geliefdes, ons kan staan en dan gaan ons die Here verder loof en ook in aanbidding gaan voor ons die woord gaan saam lees en ons kwartaaltema van transformasie gaan afsluit. So kom ons staan, dan loof en prys ons die Here. Thank
sluit vandag met gebed. Ek sê, it's the goodness of God, all my days, en net oor God se liefde en sy goedheid. I love you, Lord, for your mercy fails me. All my days, I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire. Darkest night, you are close like no other. I know you as a father, I know you as a friend. I have lived in the goodness of God. All my life you were faithful. And all my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. Every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running out, it's running after me. Your goodness is running out, it's running after me. With my life laying down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running out, it's running after me. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. And all my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of Here, U is getrou. Deur my hele lewe is U getrou. Van geboorte sal wees tot by my sterfdag. Deur ons op en deur ons af. Deur ons afdwaalpaaie en deur ons tye wanneer ons die oog gefestig op Jesus Christus hou en leef soos U wil. Nooit het U ons nie steek gelaat nie, nooit sal U ons nie steek laat nie. Daarom, Here, met my laaste asemteug sal ek bly sing oor die goedheid en die lof en die eer. Mag ons dit vanoggend verder so belewe
En as ons uitstap hier, dat ons ook nie sal stom raak nie. Maar dat ons met ons hele lewe, met ons woorde, sal getuig van 'n getroue God, vol liefde, vol genade. Voor U buig ons, Here, en ons bring U die lof en die eer en aanbidding, Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Amen. Geliefdes, ons sluit vanoggend af met ons kwartaaltema van transformasie. Ons gaan onder andere ook by Johannes 20 vers 21 uitkom, maar jy sien die 3 teksverse, Matteus 28 vers 29, dan Handelinge 1 vers 8 en op die ou Johannes 20:21. Johannes 20:21 is deel van ons opdrag as gemeente, en as jy nog nie weet wat die opdrag is nie, stap daai kant uit, dit is daar teen die bord. Staan daar om mense te begelei om disippels of navolgers van Jesus te wees binne sy koninkryk. En dit is wat ons graag wil doen. Ons wil in sy voetspore volg en ons wil ander uitnooi om daarvan deel te hê. As jy kortliks kan terugvat, ons het by die Here gaan hoor vir hierdie kwartaal as geestelike leiers dat ons moet praat oor transformasie. Die Here het vir ons baie duidelik op ons hart kom lê. En ons het 'n mooi getuienisse gehoor van lidmate wat sê dit het vir hulle baie gehelp om so op reis te wees met een bepaalde tema van verskillende kante af te kan kyk. Maar die eerste Sondag van hierdie kwartaal, die 6de Oktober, as julle kan onthou, het ons begin om te kyk na transformasie in Hebreë, maar ook onder andere die teksgedeelte wat handel oor daar in Jeremia 18, waar daar staan van dat Jeremia gaan af na die pottebak toe en hy sien wat daar gebeur, en op die ou einde die lyne wat getrek word om te sê, God is die groot pottebakker en ons is die klei. Daarna is julle uitgenooi om ook klei te kry en om modelletjies te maak, en ons gaan net nou ook 'n paar getuienisse hoor rondom dit. Maar kom ons kyk net gou weer na die hele proses van om klei voor te berei tot by 'n uitproduk wat daar is. En dan gaan ek verder oor transformasie praat, die temas wat ons gehad het. Dis op maar net terug op dit. Dit was die proses wat agtergelê het ook in die 8 weke van hierdie kwartaal wat ons op die tema transformasie gekonsentreer het. So ons het begin by transformasie in die algemeen, die Sondag daarna het ons gekyk na getransformeerde harte, want dit is hier waar 'n verandering moet begin kom. Esegiel 36 praat van die kliphart wat uitgeneem word na hart van vleis wat die Here gegee het. Daarna het ons gepraat oor getransformeerde denke. Want hier moet ook iets gebeur in mense kop. Romeine 12 vers 1 en vers 2, dat ons denke verander.
Dit ons 'n breek gemaak, maar ons kan praat ook van getransformeerde uitreike en kontak maak en 'n verskil maak in die wêreld met Jesus in aksie. In die begin van hierdie maand was ons by getransformeerde wil, toe getransformeerde gevoelens, verlede week getransformeerde verhoudings en vanoggend soos die Here wil sluit ons af met getransformeerde doel. Geliefdes, en as ek nou kortliks kan sê wat hierdie reeks aan my persoonlik gemaak het, dit het vir my gebring by 'n punt waar ek diep gaan kyk met my eie lewe. En dit is goed om konstant by daardie introspeksie te hou. En dit het gebeur dat ek gaan sien het hoe die Here met my begin het. Met my denke en met my hart. En met my wil, my gevoelens en my verhoudinge. Gaan kyk hoe my lewe moet wees in 'n lewe saam met die Here. En dit is 'n tydsame proses, dit hou net nooit op nie. Maar dit is oor en oor jy moet werk om jouself te gee, soos ons net nou gesing het, ons is klein in die hand van die pottebakker. So dis die eerste tree wat jy moet gee is na die Here toe om te sê, Here, hier is ek. En dit is baie keer 'n pynlike proses. Want daar seker goed wat ons nie wil verander hê in ons lewens nie. Ander goed wat ons net so wil hou. Maar ek wil jou uitdaag. Laat die Here toe om op konstante basis met jou besig te wees en hierdie verandering in jou te bewerk en jou te vorm. Die solide fondasie is daar wat ons gesien het. Dis die Here self, daardie verhouding met hom. Maar daarna moet ons hom toelaat dat ons hom vorm om gereed te wees vir dit waarvoor ons wil gebruik. Dis 'n lang proses, geliefdes. En ons as kollegas en ook ons klein modelle gemaak. En ek gaan kortliks deur dit hardloop en julle moet vir my sê as ek dit reg sê. En dan so 'n bietjie later in die diens, as daar een of twee van julle is wat graag wil met ons kom deel van jou transformasie wat plaasvind van 'n before en 'n after, is jy baie welkom. Begin by Frans. Frans is in 2016. Wat verandering in 2016? Was hy in Europa gewees en die Here het daar met hom 'n pad begin stap. En hy het op 'n stadium die naam gesien Frans met 'n Z burger. En die Here het met hom 'n pad begin stap sodat hy die S aan die einde van sy naam verander het na 'n Z. Wat hom konstant as hy dit neerskryf of met ander mense daaroor praat, om herinner daaraan dat die Here met hom 'n nuwe pad begin het en 'n nuwe lewe vir hom kom gee het. 'n Nuwe toekoms. So dit was sy verandering wat sy lewe kom, maar die Here het op haar 2016 begin vorm soos 'n kleipot soos hy wou gehad het. Wil hieronder. Dit is twee mannetjies, een wat sy hande hier is. En wil jy se beskrywing jy my reghelp wil die waar is jy daar. Met my reghelp wil jy het gesê kortliks sy before is voordat hy regtig waar die aktiewe werking van die Gees in sy lewe beleef het sy hande hier gebly as hy die Here loof en prys. Sy lewe was na afgekeer. Want toe die Here in sy lewe ook 'n verandering begin bewerk het sy hande opgeskiet. Om te wys aan wie hy die lof en die eer bring, aan die Here wat die verskil in sy lewe gemaak het. Adam hieronder, ek dink is 'n vraagteken oor sy lewe gewees daar vir baie jare. Baie trauma, baie hartseer, baie pyn belewe in sy lewe vroeër. Dis 'n lang stuk geskiedenis. Maar toe die Here in sy lewe gekom het dit 'n uitroepteken geword met vreugde in sy lewe. Waar hy voluit kan leef vir die Here en hom kan dien. Wat myself betref, die reg kan onthou, ek het vir baie jare my lewe, maskerlewe gelewe. Met baie seer pyn wat ek ergens weggeberg het, agter 'n masker, want jy moet mos as dominee vriendelik en gelukkig wees, altyd reg wees. En die Here het my in 2009 kom verander. Daar vir my kom wys, ek het 'n nuwe identiteit. Ek is sy dier, wat voluit vir hom werk, aktief rondhardloop, en besig is, en verander kan innooi om te sê, kom stap saam met my die pad, om die Here so te dien. In 2009 die Here vir my kom sê, ek is 'n ruimte skepper, en ek is 'n dienleier. Ek is nie een van wat boaf gaan kyk op neer op iemand, ek kom saam met jou in, en ek nooi jou uit. Ons vier as geestelike leiers nooi julle uit
na 'n getransformeerde, nuwe lewe, om saam met ons daardie pad te kan bly stap. Nou geliefdes, voor hierdie before en after in enige een se lewe kan gebeur, is daar iets tussenin. En ek het in die week wat verby is, het ek Charles Spurgeon, hy was 'n predikant gewees, baie geskrywe in die 1800s. So ek kom al baie lank terug, maar hy het al in daardie jare, het hy 'n besondere ding gesê oor hierdie before lewe, en dan gebeur daar iets in jou lewe. En hy het gesê, the instantaneous, miraculous and supernatural change of mind, heart and life, which occurs by the power of God's Spirit when we receive His Son Jesus into our hearts, is so drastic that God's Word likens it unto spiritual rebirth. Dat jy dan gesê, maar ek het saam met die Here groot geword, ek het hom van kleins af geken, maar ergens het daar 'n moment in jou lewe gewees wat, soos in my in 2009 eers, nadat ek die Here van kinds af gedien het, en waar ek in 'n huis groot geword het by male, om die Here te dien, het in 2009 'n wedergeboorte plaasgevind. Supernatural ding wat gebeur het, van bo gewerk deur God. Nou sê the newborn child of God then enters for the first time into a whole new world of a whole new life in the incredible spiritual kingdom of God. Ek wil jou graag uitnooi om dit by die Here te gaan toets en te gaan hoor. Here, daai moment, ek wil graag op 'n nuwe manier leef in 'n nuwe wêreld, binne die wonderlike koninkryk van God, op 'n splinter manier. Dit begin by my hart, in my denke, my wil, my gevoelens, my verhouding met ander mense. En dit loop oor dan na die laaste tema van hierdie kwartaal is getransformeerde doel. Maar ek wil graag die geleentheid gebruik. Is daar iemand wat ook jou getuienis met ons wil kom deel op hierdie stadium? Waar jy die klei was in die hand van die pottebakker, jy het gesê, maak my oor, kom begin met my. Ek sien die modelletjies wat saamgebring is, jy het dit op jou voete bring, Delani gaan jy vir my kom vertel. Kom soek vir nommer 3. Eers was ek klein en breekbaar. En nou het ek iets groots gemaak wat baie beteken. Hier het my lewe verander. Dankse hom en hy het vir my ander op die pad gebring. My gehelp om my vrees vir die kruis te kan oorkom. En ek het dit gedoen. Dis wat my lewe is. Thanks. Daar nog iemand graag met ons wil deel. Dorothea. Ek moet vir julle sê, ek het wanneer ek in hierdie gemeente gekom het, het ek regtig 'n pad geloop. En dis nie net 'n mens in een dag kan sê 'n mens het 'n onbeswaaiende lewe te kom. Daar's baie kettinge wat breek. Daar's baie seer in 'n mens se lewe. En 'n mens is gevry daarvan. Maar die Here het my deur hierdie pad gevat in die laaste kwartaal deurgevat met hierdie transformasie. Om my te gebreek het en die seer weg te gevat het, om my los te maak van wat my vasgehou, om boontoe te gaan. En ek los my kind agter, maar in die Here se hande in gebed. En ek gaan vorentoe om 'n voorbeeld te wees waar ek openmaak trap. En ek vra vir baie van julle wat hier sit vandag. Ek smeek julle in die naam van die Here. Breek van alles wat julle vashou en los wat agter is en strek julle uit om Here te wees. Daar's kinders wat julle pad volg. Wat groot spore agter julle. Lei hulle op die pad en maak hulle kinders van die Here. Want daai kinders gaan vir julle nog moet vorentoe vat om na julle te kyk. So ek vra julle mooi, kyk na julle kinders. Maak hulle groot vir die Here. En los wat agter is, breek weg van wat julle vashou en ontdek die Here, daar's vreugde in die Here. Amen.
Matthias 'n klein modelletjies was gewees, eers met 'n klomp kettings wat daar is, wat so gebreek het, en dan die volgende ene waar sy by die voete van Jesus buig en hom dien en verheerlik. Kan ek gou so vra, net in 'n minuut, ons gee gou 'n minuut, daar's tyd vir. As jy iets het, 'n fotootjie of iets saamgebring het, deel dit gou met iemand as jy die vrymoedigheid het. Deel dit gou met iemand net rondom jou, nie noodwendig jou huweliksmaat, behalwe as julle dit nog met mekaar gedeel het nie, maar gebruik gou die tyd. Ek gee gou daarvoor. Of dink sommer net so ver as jy nog nie 'n klein model gemaak het nie, wat sou my before en after wees dat jy dit sommer by die huis weer kan gebou as jy daar kom. Dit kos gebruik gou sommer nie daarvoor. Dit is 'n kort oomblik, maar dit is eintlik, ek hoop jy het 'n getuienis wat jy met iemand kan gaan deel op 'n stadium. So maak 'n klein modelletjie, neem dit op jou foto af, 'n foto op jou selfoon af en dra dit saam. Ek verkeerd ergens gesê. Maar vat dit saam en dit raak getuienis oor jou lewe sonder die Here, jou lewe saam met die Here. Geliefdes, ons gaan kortliks kyk na 'n getransformeerde doel. Nou ons het net gesien wat Spurgeon gesê het. Hy sê the instantaneous, miraculous and supernatural change of mind, heart and life loop uiteindelik uit op 'n getransformeerde doel. As my totale lewe verander is, dan word my doel weer ook in lyn gebring met wat God se wil vir my lewe is. En ons gaan kortliks daarna kyk aan die hand van die teksgedeeltes wat ons het. Nou, twee dinge wat ons dadelik vir mekaar kan sê. Die eerste gaan oor aanbidding. We were created to glorify the King of Kings and the Lord of Lords, die skepper van hemel en aarde. Dis waarvoor jy en ek hier is. Baie mense verloor hulle skepingsdoel as gevolg van die sonde en self ingekeer wees in hulle eie lewe. Maar dit is belangrik dat wanneer daardie selfgesentreerde eie ek gekruisig word, dat ons God gesentreerd begin lewe in aanbidding, waar ons buig voor hom die lof en die eer bring wat hom toekom. Nou daarom is ons baie keer skuldig, dis maklik en dis lekker om dit in die erediens te doen saam met die begeleidingsgroep en op ander plekke, maar ons totale lewe wys dit nie noodwendig altyd nie. Maar dat ons daardie fokus sal behou. As ons hart, kop, verstand, alles verander is, dan draai ons doel is om die Here te aanbid. Die volgende is verkondig. Daaroor is die Bybel nie onduidelik nie, is dat jy en ek vanuit ons lewe konstant moet getuig van die een wat in ons lewe is, wat ons totaal al kom herskep het en kom transformeer het. En daar is 'n paar teksverse wat ek net nou genoem het, wat ons kortliks net na gaan kyk. En die eerste is Matteus 28 vers 19 en 20. En wat ons eerste daar hoor is, dis ons het 'n roeping of daar is 'n opdrag en dan ook 'n belofte daarmee saam. So wat sê die Here daar? Dis sy laaste woorde voordat hy die aardse bediening verlaat en hy sê, dis kernbelangrik wat julle moet onthou. Hy sê, gaan al die nasies toe, maak die mense my disippels, doop in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Nou, dis 'n Griekse sin wat baie lank is en die hoofwerkwoord is maak disippels. So die Here wil hê dat ons met mense moet interact, moet kontak maak en iets van ons before en after net kan deel op 'n eenvoudige wyse. En ook kan wys na die een wat ons lewe kom verander en sê hy wil ook die Here van jou lewe wees. En as ons dit begin doen, is daar 'n belofte vers 20. En onthou. Ek
ek is al die dae by julle tot die volëinding van die wêreld. So dit is 'n belangrike opdrag wat die Here gee, is ons roeping om saam met ons aanbidding ook te verkondig, maar die Here sê, ek is by julle. So moenie bekommerd wees nie, ek los julle nie alleen nie. Ek gaan saam met julle die pad stap, daar waar jy die geleentheid kry om vir ander mense te disipel, te vertel van my, in te nooi om saam met jou op weg te wees, omdat jy agter Jesus self aanstap. Handelinge 1 vers 8. Dis 'n teksvers wat ons in besonder ook in Pinkster 2019 na gekyk het. En julle sal weet, as julle kan onthou van daai tyd hoe ek dit genoem het, is ons kyk na Handelinge 1 vers 8 en sê, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Judea, Samaria, Jerusalem, Judea, Samaria tot in die uithoeke van die wêreld. So ons sal sy getuies wees. Ja, dit is deel van ons verkondiging. Maar ons vergeet wat daar aan die begin van daai teksvers staan, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Nie 12 volt nie, nie 42 nie. Dis superkrag van bo deur die Heilige Gees in jou ingestort, die dag wanneer jy tot bekering kom, wanneer jy gedoop word met die Heilige Gees, en dan 'n konstante daarna, wat jy vervul word met die Heilige Gees. Tot oorlopends te vol gemaak word, sodat jy die getuie kan wees in Jerusalem, Judea, Samaria, tot in die uithoeke van die wêreld. So weer eens, soos in Matteus 28, ek sal by julle wees, kom sê die Here, ek gee my gees vir julle, en ek kom stort my geeskrag in julle, sodat julle kragtig kan leef en my getuies kan wees. Dit is nie sonder die Here nie. Jy hoef nie te wonder te raai waar jou woord vandaan gaan kom nie, want die Here gaan dit vir jou gee deur sy gees wat in jou woon en saam met jou op weg is. En dan kortliks, Johannes 20:21, dit gaan oor 'n getransformeerde getuies. Johannes 20:21 sê, die Here kom staan by en sê, vrede vir julle, my vrede gee vir julle. Soos die Vader vir my gestuur het, stuur ek nou vir julle ook. Jesus was God se gestuurde na hierdie wêreld toe om 'n gans nuwe bestel te kom oopmaak, 'n nuwe geskiedenis te kom oopbreek. As ons dit van in Engels vat, is history, is his story in life, in hierdie wêreld, in jou en my lewe. Dat ons getransformeerde getuies sal uitstap, omdat die Here my hart, my denke, my wil, my gevoelens, my verhoudinge, my doel kom verander het, sodat ek weet, ek is nou besig om te doen wat die Here vir my vra. Getransformeerde getuies en getransformeerde doel. Geliefdes, ek is so te sê klaar. Die volgende. Tina daai. Is hy bom. Okay. Hy het nou amptelik uitgetree uit wêreldatletiek, maar ek glo hy gaan nog baie gesien word. Nou ek wil graag hê, julle sien, hy wys na sy linkerkant toe. Okay, vingers. Okay, almal gaan so maak. Kyk na julle linkerkant toe. Okay, en jy moet so 'n bietjie opkyk op, né? Dan saam met jou vingers kyk. Okay. Nee, hou daar. Dis belangrik. Dit gaan nie vanoggend oor die Seinbold nie. Dit gaan oor dit. Jy en ek word 'n wegwyser na God. Ander mense in jou lewe moet kan sien dat jy 'n kind van die Here is. Dat jy 'n getransformeerde mens is, nuut gemaak is, oorgemaak is. En nou is jy besig om mense te wys na die een oor wie dit gaan. God die Enig, Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Amen. Kom ons bid saam, geliefdes. Ek hou aan julle voor 'n gebed uit die 18de eeu. Charles Spurgeon, vrylik vertaal met hier en daar Engelse sinnetjie by, want dit klink net so goed. Kom ons bid saam. Here, laat elke asemteug vir U wees. Mag elke minuut vir U geleef word. Help my om waardig te leef terwyl ek lewe. Ons is geroep om ywerig besig te wees in die wêreld. Terwyl ons besig is, laat ons heilig, afgesonder en diensbaar vir U lewe. May we be lumps of salt in the midst of society. Mag ons gees en geaardheid en so ook ons gesprekke hemels wees.
Mag ons invloed op die wêreld rondom ons van so 'n aard wees, dat die wêreld 'n beter plek sal wees voordat ons dit verlaat. Here, verhoor tog asseblief ons gebed. Amen. Geliefdes, kom ons sluit af met ons laaste lied, O Pieter. Dit is so 'n onbelangrike oomblik, dis wat die Here op my hart lê. Meneer Frans, meneer Willie, ek staan gespreek vir u voor en Adam, jy kan op my kom staan. Ons staan hier so met mekaar. Ons sê vanoggend dankie en ek dink dit is gepas dat ons ook vir die Here dankie sê vir die herders wat hy vir ons gestuur het. Punt. Staan iets mee agter. Dis miskien net iets maar kom op net hier so op dit is tot elkeen en dankie. Ons hemelse Vader, dankie vir hierdie herders wat U vir ons gestuur het. Ja. Here Jesus, ons weet ons kan ons oë opslaan na U. Maar Here, hier is so baie dae, Here, wat die mense is wat swaar kry, moeilik kry en dan druk hulle op hierdie manne se nommer. En dan is hulle altyd so gewillig om te luister. Dankie Here vir die tyd wat hulle afstaan, Here, om te luister en te help waar mense bemoediging nodig het. Dankie Vader vir die tyd wat hulle op hulle knieë deurbring voor U, Here, om U stem te hoor. Om te hoor wat is die boodskap, Here, wat vir hierdie gemeente gebring moet word. Vader, dankie dat ons so geseënd is met hierdie manne. Dankie dat hulle so lief is vir U. En dat, ja, soos Anton hierdie wegwyser voorgestel het, dat hulle ook vir ons, Here, so baie keer net help op die pad wat na U toe lei. Ek bid net, Vader, in die week wat voorlê, gaan hulle ook stil word by U. Heilige Gees, spreek met hulle. En gee, Here, U woord, Here, ook vir die nuwe jaar wat voorlê, ook vir hulle. En dankie vir al die seëninge uit U Vaderhand. Amen. Amen. Ons kan saam ons afsluit met die lied Ek wil gereed wees. Dit is maar my eie persoonlike iets wat ek wil nastreef, ek wil gereed wees vir Jesus as hy kom en om op weg te wees saam met hom, saam met my kollegas, saam met julle. Dit bly 'n baie groot voorreg. So kom ons staan, dat jy jouself ook kan gee en sê, Here, ek wil ook gereed wees om met 'n getransformeerde doel, 'n splinternuwe lewe voluit vir U te gaan lewe. En dan ons afsluit met die seën. Ons
ek wil gereed wees, Here, om te werk, te leef voluit vir die totdat U kom. Wil jou uitnooi, steek jou hande uit, om die genade van die Here te ontvang, terwyl jy op hierdie pad saam met hom stap tot hy weer kom. Die Here is voor jou, om die pad vir jou gelyk te maak. Die Here is agter jou om die aanvalle van die bose af te weer en af te breek. Die Here is onder jou om jou te dra in die tye wat dit moeilik gaan en swaar gaan. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is langs jou om jou in sy arms toe te vou. Die Here is bokant jou om jou te seën. En die Here is binne jou om jou te lei deur sy Heilige Gees, vandag, môre en tot in ewigheid. God se mense sê hierop. Amen. Wys na die Here. Mooi dag. Blessings vir julle.